Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiemôre julle, ek is Selania Becker en welkom by jou naweek weer voorspelling. Die reënvoorspelling wys twee koue fronte wat die land beïnvloed die naweek. Agter die eerste front is dit koud en bewolk met ligte reën in die Wes-Kaap met oggendbuie in die Bosveld en enkele donderbuie wat sal opsteek op die noordooste. En deur die loop van die dag is ligte reën moontlik oor die Suidweskus. Dan Sondag het ons 'n billetjie van 'n front wat die Wes-Kaap tref met sterk winde, swaar reën en yskoue weer en verspreide donderbuie wat gaan beweeg oor die noordooste. 'n Noordewind wat sterk waai voor die front oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal en agter die koue front gaan 'n fris tot sterk wind waai oor die suidweste versprei en dit versprei al langs die kus. 'n Fris wind wat ook gaan optel oor die binneland. En dan Sondag waarsku die Suid-Afrikaanse Weerdiens teen rukwinde van meer as 90 km/h oor die suidweskus en ook sterk winde wat gaan optel oor die westelike binneland. Saterdag is dit gedeeltelik bewolk en koel tot matig in die noordooste met enkele donderbuie in die voorspelling met net 20 in Johannesburg en Emalahleni. Sondag bly dit meestal bewolk met nog reën en donderbuie wat sal beweeg oor Noordwes, verspreid raak in Gauteng en wyd verspreid oor die Hoëveld van Mpumalanga. Dan bly dit koelerig met tye in die Vrystaat met 19 in Bethlehem. Enkele donderbuie is moontlik Saterdag met 'n aanlandige vloei wat waai al langs die kus van KwaZulu-Natal. Sondag draai die wind noordoos vir kusgebiede met 32 in Richards Bay en temperature nou 'n bietjie warmer in die Vrystaat, maar later gaan stormweer beweeg oor die binneland. Die wind tel op Saterdag al langs die kus van die Oos-Kaap met 22 in Oos-London en 'n sonskyndag vir die binneland. Sondag gaan daai noordwestewind fris tot sterk begin waai oor die noordelike gebiede van die sterk koue front wat dan ook warmer weer vir die kusgebiede sal bring, 28 grade in Port St Johns. Saterdag is dit meestal bewolk met nog 'n ligte reentjie wat in die voorspelling is vir die suidweste en dan teen Sondag tref die sterk koue front die Wes-Kaap met swaar reën, sterk winde en oornag tot Maandag gaan ligte sneeu val oor die hoë bergpieke. Dit is ook 'n koue naweek vir dele van die Noord-Kaap, veral die suide, 2 grade die oggend in Sutherland, Saterdag net 10 grade die middag en dan Sondag gaan dit yskoud wees die oggend. Die kook daal tot 1 graad in Sutherland. Ligte reënbuie oor die suidweste met net 11 grade. Dan in ons buurlande is dit 'n bietjie winderig in Namibië met meeste van die stormweer wat beweeg oor Botswana en enkele donderbuie moontlik oor die suide van Zimbabwe. Soortgelyke toestande Sondag met wind in Namibië, donderbuie in Botswana en Zimbabwe met ligte reentjies wat sal val langs die kus van Mosambiek. Ons kyk vinnig na Maandag. Agter die koue front gaan dit yskoud wees oor die hele Suid-Afrika met ligte reën wat sal voorkom in die Wes-Kaap. 'n Koue begin aan jou Maandagoggend met die kook wat weer daal tot 1 in Sutherland met minimum temperature onder 10 grade oor die westelike binneland. Dan gaan dit 'n koue Maandag wees met diep blou skakerings. Kyk net daar. Temperature gaan sukkel om 15 grade te bereik met 'n yskoue 8 grade in Sutherland. Dit is jou naweek weer voorspelling. Bly warm, bly veilig en geniet julle naweek.